Okidoki, graad 12s. Kom ons kyk nou 'n bietjie hoe teken ons hierdie funksies en hulle omgekeerdes, hulle inverse. Kom ek maak maar net eers bietjie hierso toe. Hulle gee vir jou by hierdie voorbeeld ek nou vir jou gaan doen, eers 'n funksie en dan vra hulle vir jou bepaal se inverse. So onthou by die inverse, weet ek dan gou om rotsie te teken y, so die inverse teken die twee kies ruil om. Dis wat ek nou hier gedoen het. So ek het die x en die y omgeruil. Toe vat ek die 4 oor en ek deel met 'n minus 2. Om in die notasie te skryf van 'n inverse, skryf ek nou in die plek van die y die inverse notasie. Die minus wat ek nie hou van onder by die noemer nie, vat ek dan boontoe en ek maal dit in by al twee. So hy word dan 'n minus x plus 'n 4. Right. Die volgende vraag wat hulle dan vir jou vra gewoonlik is, skets albei die funksie en sy inverse. So om 'n funksie se te gaan teken en is 'n reguit lyn, kry ons altyd die x-afsnit en die y-afsnit. So dit is nie baie moeilik nie. So kom ons kry gou eers die x-afsnit van hierdie ene. As ek sy x-afsnit bereken, maak ek y 0, die 4 gaan oor en word hy 'n min 4 en ek deel met 'n min 2, so hy gaan die x-as sny by positief 2. Y-afsnit is waar x gelyk is aan 'n 0, so dit gaan wees by 'n 4. So as ek hom sou teken, beteken dit hier by 2 is die x-afsnit en by y 4 is die y-afsnit. As ek hom nou gaan teken, is dit baie maklik en jy vat liniaaltjie en voilà, daar so is die funksie van f. Right, ou werk, maar jy maklik. Inverse. As jy dan die inverse wil gaan teken, kan jy nou weer van voor af alles gaan doen vir hom ook. Of jy kan mos weet inverse beteken die x en die y ruil om. So die x-afsnit by hierdie ene gaan die y-afsnit by die inverse word. En die y-afsnit by die funksie gaan die inverse se x-afsnit word. So, ons gaan ons in rooi teken. Hierdie een se x-afsnit moet dan wees by x gelyk aan 4 en se y-afsnit gaan wees by y gelyk aan 2. So ek kan hom dadelik gaan teken. So die een se x-afsnit is gelyk aan 'n 4, ook moet dit daar geteken nie, so daar so is hy en die y-afsnit is by 2, daar is hy en jy kan hom gaan teken. En daar gaan hy. Voilà, en daar het jy die inverse geteken. Right. So jy hoef nie alles van voor af te doen nie. Jy kan letterlik net die x en die y-afsnitte weer gaan aantoon. Nou ons weet dat 'n inverse beteken hierdie twee grafieke het in die x en die y-as het hulle x gelyk aan y of die y gelyk aan x-as het hulle gereflekteer. So daar waar ek sien die twee mekaar sny, sal gewoonlik dan ook die punt wees waardeur hierdie lyn y gelyk aan x loop. Nou hierdie is 'n belangrike beginsel wat jy moet onthou. So behalwe wanneer twee reguitlyne ewewydig is, sal twee reguitlyne as hulle mekaar sny en hulle is inverse en 'n funksie, sal hulle altyd op hierdie lyn y gelyk aan x sny. So hulle is simmetries om daai lyn en hulle sal ook sny in daai lyn y gelyk aan x. Right, dis 'n belangrike eienskap. En nou kan ons die laaste punt vra hulle vir jou. Bereken dan die snypunt. Wat is daai punt daar waar hierdie rooi lyn en die blou lyn mekaar gaan sny? As jy dit wil doen, kan ek nou hierdie twee vergelykings, daai eenetjie en die ene, maar net gelyk aan mekaar stel, want dit is mos waar die twee mekaar sny. Maar 'n makliker manier is, ek weet ook mos hulle albei sny in daai lyn y gelyk aan x. So jy kan net plain batant die minus 2x plus 4 vergelyking vat en dit gelykstel aan daai lyn wat is die snelle snypunt. So in die plek van die y vervang ek net 'n x en daar kan jy nou die snypunt bereken. So ek vat die 2 oor en word hy 3x gelyk aan 'n 4. So x is gelyk aan 1 en 'n derde. So daai punt waar hulle sny is dan 1 en 'n derde. Obvious. Die y en x is dieselfde want hy is op die lyn y gelyk aan x. So die y waarde kan ek mos in daai lyn ook in vervang en hom gaan bereken. So die snypunt van die 2
is 4 op 3 en 4 op 3. En hierdie is baie belangrik. Onthou, die punt waar die twee mekaar sny op die lyn sal altyd dieselfde koördinaat hê. Right, so kom ons wikkel gaga en ons kyk ons gou die parabool kan doen ook. Right, so gaan so te sê dieselfde beginsel vorm volg wat ons net gedoen het. So ons sien dit is 'n parabool. Ons gaan sy inverse kry is die eerste vraag. As ek sy inverse kry, ruil ek die x en die y om. So x kom voor, y kom agter en ek kry vir y alleen deel met 'n minus 3 en om die kwadraatjie weg te kry, kry jy 'n plus of minus 'n getalletjie. So daar's die inverse en ons weet hy het nou twee antwoorde, so hy is nie 'n funksie nie. So ons kan nie skryf g tot die mag min 1 nie. Nou vir hulle vir jou gaan teken die funksie en sy inverse. Nou, as ek vir jou so 'n parabool gee wat nie 'n Q of 'n P waarde het nie, dan weet ek hierdie is 'n sag parabool, maar ek weet hy het nie links of reg of op of af geskuif nie. So die enigste manier om te gaan teken is die tabelmetode. So ek vervang min 1 daarin. Min 1 gekwadreer is 1, so sy antwoord is 'n minus 3. Vervang 'n 0 daarin, vervang 'n 1 daarin en die antwoord bly 'n minus 3. So as ek hom gaan teken, snypunt by 0, by minus 1 is hy by 3 en by 1 is hy ook 'n minus 3. So ons kan hom gaan teken, dit is die gewone funksie van g, daar gat hy, en ons maak 'n parabool en daar so is funksie g. Right, nou sy inverse. Dit beteken ek kan nou weer daai ding vat en vir hom ook 'n tabel opstel en elke keer kyk wat is sy antwoorde. Nou, julle het al gister ook al reeds gedoen. As ek sien x is onder die wortel, maar die hele breek se teken is 'n minus. Weet ek mos 'n wortel kan ek nie uitwerk van 'n negatiewe getal nie. So al hoe ek 'n antwoord vir hierdie som gaan kry, is as ek 'n minus getal daar sou gehad het. So, as jy dan 'n tabel gaan opstel vir hierdie knaap, gaan dit nie help jy kies positiewe getalle nie, want sodra jy 'n positiewe getal invervang, het hy 'n reële antwoord. So jy sal net negatiewe getalle daar moet invervang as jy hom wil gaan teken. Right. Of jy kan die slim manier gebruik, ek weet ek besig met 'n inverse. As ek dan die inverse se grafiek wil teken, beteken dit letterlik vir my ruil net by hierdie die x en die y om. So elkeen van hierdie vorm nog steeds 'n koördinaat, maar nou is dit 'n x met 'n y, 'n x en 'n y en 'n x en 'n y. Right, so kom ons gaan teken gou-gou dan die inverse. Ek dink dit is baie makliker as om vir daai in sy eie tabel op te stel. Die eerste ene by x gelyk aan min 3, sien ek is die y waarde 'n min 1. So ek kan vir hom 'n kolletjie gaan maak. By 0, 0 is die volgende ene. By 1, by x gelyk aan min 3, kry ek die y waarde is 'n 1. So wat het met hierdie parabool gebeur? Hy het heeltemal die kant om gaan lê. Right, daar gat hy. En hier is die inverse van daai sad parabool. As jy kyk na die voorbeelde in die handboek, sal jy sien 'n sad par of 'n smiling parabool lê so om en dan sal sy inverse die kant om lê. 'n Sad parabool lê die kant om en sy inverse lê altyd daai kant toe. So daar is 'n maklike manier om dit ook aan te gaan kyk, het jy jou antwoord reg geteken. Right, so jy hoef dan nie gewaardes kies en daarin vervang nie. Ruil net in jou tabel die x en die y waardes om. Hy word x, y, x, y, x, y. Maklik om te teken. Bepaal die snypunte vir hulle. Nou weer eens. Ons het die inverse gedoen. Wat vir jou in Afrikaans beteken, ons het hom simmetries geteken om die lyn y gelyk aan x. So as ek nou daai lyn y gelyk aan x hiersou inteken, beteken dit weer eens vir ons, die snypunt of die snypunte moet op daai lyn lê. En ek kan nou sien, hier is 'n snypunt en daar is 'n snypunt. So dit lyk vir ons of hierdie inverse en sy grafiek by twee punte gaan sny. Ons kan dan weer daai vergelyking gelyk aan daai en stel, baie werk, of ons weet mos hulle lê op daai lyn. So ons kan sommer hom gebruik, dit is die maklikste. So
Ek weet daai vergelyking is y gelyk aan minus 3x kwadraat. Ek weet hulle sny by die lyn y gelyk aan x, so ek kan net daai y vervang met 'n x. So ek weet hy's kwadraties, so ek vat alles na die een kant toe oor. Nou kan ek ontbind en faktore, ek haal 'n x uit, so 3x plus 1 bly oor. So daar's twee antwoorde, x gelyk aan 0 of by x gelyk aan minus 3. Om die y-waarde te kry, daai is die maklikste. Soos by die vorige voorbeeld, onthou die x en die y se koördinate is dieselfde. So daai punt se koördinaat gaan minus 1/3 wees. Daai punt se koördinaat 0 en 0. Alraai, ek dink dit is moeilik nie. Ek is doodseker jy gaan jou huiswerk reg kry. Vra asseblief enige tyd as jy vashak.